Geliefdes, welkom vanmiddag by hierdie swaar middag. Dis vir my 'n voorreg om vanmiddag die woord te kan bring, maar dis ook vir my baie swaar om vandag hier te staan, want ek het die voorreg gehad het om vir 15 jaar wat ek in die gemeente is, saam met Lawrence en Elsabie die pad te kon stap. So dit is nie vir my maklik as ek dalk ook emosioneel raak, maar soos ons weet, is dit ook deel van die lewe en dat ons dit ook so saam die pad kan stap. Terwyl ons net so sit, kom ons bid saam. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, en van sy Seun Jesus, deur die kragtige werking van sy Heilige Gees. Ons gaan net so sit en dan luister ons na die lied I Surrender. Every breath. Hemelse Vader, dit is ons
gebed vanmiddag dat ons onsself ook aan U kom oorgee. Omdat ons nie sonder U kan aangaan nie. Want Here, ons harte is seer, ons harte is stikkend. Ons woorde is min. Maar Here, as ons vanmiddag hier saam is rondom U woord, wil ek bid dat U deur die woord ook vir ons sal troos bring. Dat U spesiaal ook vir Elsabie en vir Magdalene en vir Konrad sal styf vashou in hierdie tyd. Maar so ook vir Elsabie se ouers en Lauren se ouers. Ja Here, en elke familielid wat ook vandag hier is en elke vriend. Want ons harte is leer sonder Laurens. En Here, as ons uit die woord uit gaan lees, kom bid ek dat U vir ons die woord sal oopbreek en dat U ons werklik sal troos deur die Heilige Gees. Kom Here en spreek, want ons as U kinders wil luister. Amen. Geliefdes, die skriflesing vanmiddag kom uit 2 Korintiërs 12, wat ook een van Laurens se gunsteling tekste ook was, en ek het vir Elsbele gesê, ek sal graag ook hierdie tekst dan ook wil gebruik vir my preek vandag. 2 Korintiërs 12: Om te roem het wel geen sin nie, maar terwyl dit dan nou moet, kom ek by gesigte en openbarings wat die Here gegee het. Ek ken 'n man wat aan Christus behoort. 14 jaar gelede is hy weggeruk tot in die derde hemel. Of het met die liggaam was of sonder die liggaam, weet ek nie. Net God weet. Ek weet ook dat hierdie man weggeruk is na die paradys toe. Of het met die liggaam was of sonder die liggaam, weet ek nie. Net God weet dit. Daar het hy woorde gehoor wat 'n mens nie kan of mag uitspreek nie. Oor hierdie man sal ek roem, maar nie oor myself nie, behalwe oor my swakhede. Al sou ek wil roem, sal ek tog nie dwaas wees nie, omdat ek die waarheid sal praat. Maar ek weerhou my daarvan, omdat ek nie wil hê dat iemand aan my meer moet toeskryf as wat hy my sien doen of my hoor sê nie. Selfs nie vanweer die verhewendheid van die openbarings nie. Daarom, sodat ek nie hoogmoedig sou wees nie, is daar vir my 'n doring in die vlees gegee, 'n boodskapper van Satan, om my met vuiste te slaan. 3 maal het ek die Here gebid dat dit van my weggeneem moet word. Sy antwoord was: My genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liever oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor die swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede ter wille van Christus. Want as ek swak is, is ek sterk. Tot sover die skrifgedeelte, en ek gaan dan ook stilstaan by vers 9. Sy antwoord was: My genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Geliefdes, in my kontak met Laurens was dit altyd so, en julle sal dalk self beter kan sê, was Laurens altyd moedig, het hy altyd geglimlag, altyd 'n grappie gemaak, en as jy vir hom vra hoe dit gaan, dan sê hy dit gaan goed, want Laurens was nie besorg oor homself nie, hy het heeltyd aan ander rondom hom gedink, en denk ek aan menige kuiers wat ek by hom gehad het, wat hy meer uitgevraat oor hoe dit met my gaan en met my gesin gaan, as hoe dit met hom gaan. En moes ek elke keer terugkom en sê, maar hoe gaan dit nou met jou? Is jy nie kwaad nie? Is dit nie? En dan sal Laurens eintlik as ware sê, maar hoekom nie? En dit was een van die dinge wat vir my uitgestaan het. In my laaste gesprek met hom, het ek vir hom gesê, Laurens, ek het so baie by jou geleer, ek leer so baie by jou. En hy het my verdwaas aangekyk, van hoe kan dit dan wees? En ek het vir hom gesê, jou deursettingsvermoë, om te weet, om aan te gaan en net aan te hou. En toe ek hierdie teks
ook weer in diepte gaan lees, was het vir my opvallend dat hierdie teks ook so kosbaar is. Toe ek met Elsabie hulle ook saterdag gesels het, het hulle gesê dat dit as ware ook Laurens se lewensmotto was. Om nie te vra hoekom nie, maar hoekom nie. Om altyd te sê, hy dan vast te hou dat die Here vir hom sê, my genade is vir jou genoeg. As Paulus hier skryf, in 2 Korintiërs 12, skryf hy juis, omdat ouens hom aangevat het, en daar mense in daardie tyd was, wat baie oor hulle self gepraat het en geroem het, en eintlik Christus aan een kant toe geskuif het, net oor hulle self gepraat het, en dan praat hy eintlik hier in die derde persoon, as hy van homself praat van, ja, ek het te pad met die Here gestap, ek het openbarings gehad, maar dit is nie belangrik nie, al wat vir my belangrik is, is dat Christus geken sal word, ek wil nie daar oor roem nie, en dan sê hy, maar dit is ook so dat hy beleef, dat hy ook een doring in die vlees het, en dat hy dit as 'n boodskapper van Satan ook beleef, en dat hy vir die Here gevra dat dit van hom weggeneem word. Nou die interessante ook hiervan is dat hy sê, ek het 3 keer gevra dat dit moet weggeneem word, en hy sê dit in die verlede tyd. En dan in vers 9 staan daar in die Afrikaanse vertaling, sy antwoord was, nou, een klein stukkie Grieks, is die woord wat daar gebruik word van, en hy het vir my gesê, bedoelende Here het vir my gesê, sit in die perfectum, wat beteken dit is die heeltyd sê, as ware kan hy sê, ek het gevra, 3 keer gevra, en toe was sy antwoord, die heeltyd, my genade is vir jou genoeg, as ware die refrein, wat Paulus dan sê, dat heeltyd het ek hierdie refrein gekry, my genade is vir jou genoeg. En as hy dit dan sê, is dit vir my krag, maar ook 'n troos, dat hy dan kan vashou, dat God se genade vir hom genoeg is. En Paulus, wat het groot deel van die Nuwe Testament geskryf het, verklaar hierdie genade wat genoeg is, is God se liefde, juis ook vir hom en vir ons en vir mense, om te sê juis dat God se genade, se liefde is so groot, dat niks ons van God se liefde kan skei nie. Die bekende Romeine 8 is ook een van die belangrike tekste wat Paulus geskryf het. Want, sê hy, dit kom juis tot volle werking wanneer ek swak is. Die woord wat daar gebruik is, dit word eintlik volmaak. Dieselfde woord wat gebruik is toe Jesus aan die kruis gesê het, dit is volbring. Dit word juis volbring, dat ek weet dat God se krag ook in my is. Daarom sê hy, kan hy sê, daarom sal ek baie liever oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. As ware kan hy sê, sodat ek in die krag van Christus kan woon, dat dit my plek kan wees, wat ek veilig is. En dan sluit hy vers 10 af wat hy sê, want as ek swak is, is ek sterk. En dit het ek so gesien ook by Laurens, om te sê, te midde van my swakheid is ek sterk, want ek stap die pad nie alleen nie, die Here is by my. En geliefdes, vir ons wat treur en hartseer is oor die verlies van 'n familielid en 'n vriend, is dit dalk ook die boodskap wat ons vanmiddag moet hoor, dat God ook vanmiddag vir ons sê, maar my genade is vir elkeen van ons ook genoeg. Want wanneer ons swak is, wanneer ons kwesbaar is, wanneer ons kan sê, dit is moeilik, dan kom God se krag juist tot volle werking ook in ons. Die bekende Romeine 8 wat sê, selfs wanneer ek nie eers weet hoe om te bid en wat om te bid nie, is God se gees besig om in my te werk en in my te wees, sodat dit as ware die boodskap het vertaal, my swaar kry in hemelse taal vertaal word. En daarin kan ons dan vashou ook vanmiddag. En dis dit die troos wat ons dan ook het vanmiddag. Rukkie gelede
lees ek die volgende gebed raak op, en ek het dit gestoor en ek het dit toe ek die nuus gekry het, toe ek in Israel was verlede week, toe het hierdie gebed by my opgekom en het ek gedink wil ek het graag vandag vir julle ook lees, vir elkeen van ons, want dit beteken vir myself ook baie. Dit is in Engels, ek het dit probeer vertaal, maar dit was nie een goeie poging, toe ek gedink ek gaan het maar liever in Engels hou. Do not hurry as you walk with grief. It does not help the journey. Walk slowly, pausing often. Do not hurry as you walk with grief. Be not disturbed by memories that come unbidden. Swiftly forgive and let Christ speak for your unspoken words. Unfinished conversation will be resolved in him. Be not disturbed. Be gentle with the one who walks with grief. If it is you, be gentle with yourself. Swiftly forgive. Walk slowly. Pausing often. Take time. Be gentle as you walk with grief. En ek wil dit graag speciaal vir jou toebid, Elsaby, maar ook vir elkeen van ons, wat op 'n manier geraak is, deur Laurens se heengaan. Want ons weet nie die pad vir ons loop nie. Ons weet nie ons lewe gaan verander nie. En as jy met swaar kry loop, vat dit rustig. En as dit jouself is, wees sag op jouself en stap daarmee saam. Want God se genade is vir ons genoeg. Sy krag kom juis tot volle werking wanneer ons swak is. Mag dit ons elkeen troos, ook in hierdie tyd wat voorlê wanneer die gemis baie is en dat ons weet dat God by ons is. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat u woord ons vanmiddag ook troos. Dankie dat u Gees ons help om te weet dat wanneer ons swak is, is ons sterk, dat u ook in ons woon. Ja Here, ons kom gee onsself vanmiddag vir u en vra Here dat u die groot trooster vir ons sal troos, dat ons sal weet U is by ons en U dra vir ons. Dankie Here dat ons vir U kan dankie sê vir dit wat Laurens vir ons elkeen op sy eie unieke manier beteken het. Ons eer U daarvoor. Ons bid dit in U kosbare naam alleen. Amen. Terwyl ons so sit, gaan ons na een van Laurens se gunsteling liedere ook luister, die gebed wat ook op die boekmerk is, terwyl ons net so sit. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in u skadu bly. Dat elke aardse vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Elke afdraai paadjie ken ek en elke keer het ek gedwaal. Maar elke keer het u my iewers kom haal. Maak dit Here die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte
geheer. Elke aardse droom van rijkdom en roem is bloot net een skadu teen die meer. Want wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. En eindelijk smag ek na uw waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Wat ek is, is net genade. En wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na uw waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Lei my hier vanaand daarheen. Ek is ook net gevra om die bedankings namens die gesin ook te doen. Ons dankie Hemelse Vader vir die jare wat die Laurens vir ons gegee het, die liefde wat ons van hom ontvang het en vir alles wat ons by hom kon leer. Dankie Here ook dat ons kan weet dat hy nou veilig in u hande is. Dankie aan al die familie en vriende wat op verskeie maniere Laurens bemoedig, ondersteun en gebede opgedraai het. Vir al die personeel by die Little Company of Mary, en spesifiek vir die personeel van Mary Potter, wat met toewyding en geduld na Laurens omgesien het, baie dankie. Een speciale woord van dank aan die onkologie dokters, specialisten en ondersteuningspersoneel, wat door die jare vir Laurens bygestaan het. Dokter Thalma en al die personeel by die ooginstituut, baie dankie. Dr. Marina en Dr. François en personeel, julle was altyd gewillig om te help en het ons gesin deur die jare so mooi bygestaan. Baie dankie vir alles wat julle vir Laurens gedoen het. We would also like to thank the IDC for their support and understanding, especially during the last couple of years. The memorial service on Thursday is something we will always treasure and remember. Een besondere woord van dank aan die leraars van die Pier van Reinerveld Gemeenskapskerk vir al die ondersteuning, gebede, as ook die besoeke by die hospitaal en thuis. Aan allemaal wat betrokke was by die reëlings en uitvoer van die gedenkdiens vandag, ons waardeer dit opreg. Speciaal dankie aan allemaal wat moeite gedoen het om hierdie diens by te woon. Ons as gesin waardeer elke gebaar van bemoediging en ondersteuning opreg. The family invites you to join them for a cup of coffee or tea in the church hall next door. There will be a book of remembrance where you can leave your special memories of Laurens for the family. Vriende, ek wil graag maar net die uitnooi ook na die tyd as ons uitbeweeg het, na ek die seën uitgespreek het, dat die saam met ons dan net ombeweeg. Ons gaan vir Elsabiel en die familie eerste geleentheid gee om uit te stap, wat die net dan kan ombeweeg, dan gaan ons net by daardie deur in, na die saal die Lansan, waar daar dan ook gereed gemaak is vir versings, en dan vra ons asseblief, daar is een gedenkboek, en of jy asseblief een kort boodskap hier daarin sal skryf, ook vir hulle as familie, dat hulle ook kan hou as herinnering ook, het alke mooi staalkie of iets wat Laurens vir jou ook beteken het, en een woord van troos, as jy daar ook vir hulle ook iets wil skryf ook daarin. Ontvang dan ook die seën van die Here.
Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die teenwoordigheid van sy Heilige Gees met julle elkeen wees en bly. Amen. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde voor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof om prijs om vir altyd sal bly staan, hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vijand reeds verslaan, hy is die rots wat ewig staan. Loof om prijs om die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas bassuine, slaan op tromme, ja, kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan.